Het jy geweet dat sekere kosse en drankies kan maak dat jou medikasie nie werk soos dit moet nie? Hier is 5 kombinasies wat jy nooit moet maak nie. Melk en antibiotika. Sekere antibiotika soos tetrasikline en fluoroquinolone bind aan kalsium binne melk en suiwel wat keer dat die medikasie behoorlik opgeneem word. So neem jou antibiotika met water en wag ten minste 2 ure voordat jy enige melk en suiwel inneem. Suurlemoensap en pynstillers. Suurlemoensap verhoog die suur in jou maag en saam met pynstillers kan dit jou risiko tot maagbloeding en maagsere verhoog. Neem jou pynstillers saam met kos en 'n glas water en probeer om suurlemoensap te vermy vir die tyd wat jy pynstillers neem. Pomelo-sap en cholesterolmedikasie. Pomelo-sap kan jou lewer se vermoë om cholesterolmedikasie af te breek vertraag. Dit kan beteken dat die cholesterolmedikasie te sterk in jou liggaam werk wat ernstige neeweffekte kan veroorsaak. As jy cholesterolmedikasie gebruik, probeer om pomelo-sap te vermy of vra jou apteker vir veiliger alternatiewe. Groenblaargroentes en warfarin. Groenblaargroentes bevat baie Vitamiene K wat warfarin minder effektief maak en dan jou risiko vir bloedklonte verhoog. Jy hoef dit nie heeltemal te vermy nie, maar probeer om jou inname konstant te hou en raadpleeg jou dokter oor jou dieet. Hierdie video is slegs vir opvoedkundige doeleindes. As jy twyfel oor jou medikasie, praat met jou dokter of jou apteker vir professionele advies. Het jy dalk al een van hierdie medikasiefoute gemaak? Los 'n kommentaar en deel hierdie video met 'n vriend.